Julle rooi wat? Dis bietjie tyd vir nuus in 'n nutshell met julle favourite Friskie Mariski. Hoorie julle, so almal het nou die nuus gehoor. Mel Viljoen het terug Suid-Afrika toe gekom. Jep, julle beeld en die lot het report het Mel terug in die country ingesneek het mos kinders. Maar wat ek wonder julle is, dink julle ons kan 'n exclusive interview verwag? Ek wonder by wie bly sy en dan julle, wat se werk dink julle gaan hulle doen om weer geld te maak? I mean, dink julle hulle sal weer die nul industrie betree of dink julle hulle gaan dalk 'n ander paadjie probeer? Want as julle kan reg onthou, was Piet nie nog laas van die rol afgeskrap of whatever nie. So hy kan nie eintlik praktiseer nie. Ek twyfel of die mense weer gaan by hulle aansluit as hulle nul salonne doen. Franchises koop for that matter. Ek wonder ook by wie bly Mel? Het sy familie? Kuier sy by 'n vriendin? Bly sy in 'n B&B? Where are thy Mel? En last but not least, dink julle hulle kry te veel aandag in die media? Want ek sien daar's baie baie comments en mense wat sê pff, ons is oor die storie en. Maar in die ander hand is daar baie mense wat sê vertel ons meer. Wat dink julle gaan volgende gebeur?